Jesus. You know what happened in the early church? By the way, the apostles moved on fire in the Holy Ghost. Remember, the fire came down. The tongues of fire came down upon them. Fire. Hulle was eers bang geweest, né? Maar toe die fire kom, wat het gebeur? Het julle al gevoel ek wil nog als outreach gaan doen? Ek wil nog als kerk toe gaan, ek wil nog als wat kerk toe gaan, ja. Ek wil nog als meer doen vir die Here. Ja, but you know what? You need the Holy Ghost to do. You need the fire of God to sit with your Bible. You need the fire of God to pray. Kyk, ek gaan stryd as ek is die apostel wanneer hy gaan stryd is goed wat my eintlik frustreer en sorry om dit so te sê. But sometimes the enemy will stop you from giving and the church suffers. As iets wat jou terug, but when you have fire, sy wil alles insit. Amen. Sy moet maar hier 'n fundraiser ook doen. Because sy wil die kerk, kyk hier, die kerk is mos die vehicle that goes into the, but if the enemy can break down the church, then he has us. You know what, Abram? Abram went out and he was looking for a city whose architect was God. Amen. If you look at the city, the Bible says, ek, my woord is ek al klaar gepreek ook al. Ek gaan nie lank hier meer as nie, man. The Bible says, I'm just going to flirt the Holy Spirit lead. The Bible says that Abram was looking for a city, the city of God, whose architect was God. Amen. If I fly in an aeroplane en ek kyk so af, wat sien ek? 'n Klompie lig. As ons ry in die nag en ons kom by 'n nuwe city, wat sien jy daar? 'n Klompie lig. En die Bybel sê, "You shall not put your lamp under a bed in a jar, but you put it on a hill for everybody to see." That's the fire of God. So when Abram looked, what did he see? En my oor het hy die kerk gesien. He saw the flaming ones. The Bible says this in Hebrews, it says that we are flames of fire, my sister. We are ministers who are flames of fire. What is fire? Fire is unstoppable. It is a consuming force. As die vuur begin, as God begin te beweeg, wie kan hom keer? If God is inside of you, become an unstoppable fire. But the enemy wants to quench the spirit. The Bible says, "Do not quench the spirit of God." How do you quench the spirit? Hoe vat jy ding? Spuit jy mos die vuur uit. Oh, no. Now, we also quench the spirit of God. We quench the fire that is within us by being disobedient. Amen. The fire wants to move. There's a fire this morning in this place. Amen. He wants to set you ablaze. He wants you to be hungry. The presence of God. In His presence is fullness of joy this morning. Amen. His presence is here this morning. And when He comes, en die ding is, ons is geworried. Kyk, toe die vuur kom op die apostels, dink jy hulle het nog geworry? Niemand kon hulle keer nie. Dink the strange fire is we want to please people. But Peter sê die woord, Peter en John staan en hulle sê, ons gaan doen wat die Here wil ons moet doen. Ons gaan nie vir mense nou please nie. Ons gaan doen wat die Here. Once you start doing, you will see our doors start to open. Die Here sê, maak op die deur, ek wil inkom vanoggend. Amen. En my sister, ons verstaan nie soms hierdie die Godheid nie. But when you understand Him, when you walk with Him, ek is miskien nie 'n bietjie goed geleerd nie, but when you start to walk with Him, ek gaan net die Here, dinge kan maar wat gebeur met my, ek gaan net die Here dien. Ek gaan net die Here, en hy sister het altyd gesê, dien jy net die Here. Ek wil nie dit, die ding wil ek nie doen nie. Die ding wat ek nie wil doen nie, hy is die ding wat ek doen. En die ding wat ek wil doen, wat die Here vir my sê, hy doen ek nie. Who will free me from this body? But thanks be to God through Christ Jesus. Jesus is here to set you free this morning. The Holy Ghost is here to set you free this morning. God is in this place to set us free this morning. Sy voel gebind vanoggend. Ek dink ek moet die ding aan. Ons is kerkmense, maar ons voel gebind. You feel bind. Sy kan nie vorentoe gaan nie. Die deure bly toe gaan. Why? Because sy voel gebind. Kyk, die enemy strategically maak jou swak. Hy breek jou af. Trauma kom in jou lewe. But once the fire burns, sy kan maar goede in hy kole en hy vuur gooi, die vuur brand. Hy dink dat sy kan maar water ingooi. Hy dink word nie gequench nie. Come I tell you, I can explain it to you. Elijah comes in, he comes sent by God. So when you are sent by God, you become unstoppable. Elijah comes there, what is the first thing that he do? Hy roep die valse profete uit. Hy roep die valse profete. Waar is hulle? 450 can't stand against one man of God. Why? Because the fire of God was in Elijah. Hy man is gevul met die Heilige Gees. When you are filled with the Holy Ghost, hulle kan maar sê wat hulle wil aan jou. But they won't. No weapon formed against you shall prosper, says the Lord. You are more than a gemaak het. Because God is agter hom. God is saam met God is binne hom. What does Elijah do? Abraham is looking for the city with the foundations. Amen. The Lord is speaking about foundations this morning. What is the first thing Elijah does? He go build. Hy sê, "Kom ons doen iets. Kom ons kyk wie is regtig God, wie dien regtig die Here." Amen. Hy roep hulle uit. Amen. Hulle sny hulle self, hulle doen alles in die vlees en hulle roep vir Baal op strange fires. Niks gebeur nie. Elijah comes and he sets, you know what is the first thing, what is so beautiful? He sets a foundation first. God is setting our foundation. Maybe God even set your foundation already. Even if the fire comes, it will not destroy the foundation. Elijah sê, hy maak eers die fondasie net. Ons het hier dinge gegaan because die Here is besig om ons te mold. What does the fire do? The fire refines. It burns away alles wat van die Here af is. Hy wil ons so goed soos goud maak. En hy praat met iemand. The fire is burning, and when the fire comes, when you look into the one whose eyes is like fire, it will burn away everything that is not of. So we need to come before the Lord, look in His face, and be honest with Him. Die enemy soek 'n gat om in te kom. Why? Because hy wil ons rob. Hy wil ons beroof. En as hy jou fire het, as hy die Holy Ghost, kyk, he wants to quench the Spirit of God. Amen. First thing is, Elijah maak 'n fondasie met klippe, 12 klippe. 12 klippe. What is our foundation today? It is the rock, Jesus Christ. Ons staan op die rots Christus. Amen. Hallelujah. We standing on the rock. Maak die Here, maak die woord. Make a relationship with God your foundation this morning. I think in Corinthians it also speaks some build with straw. Daar gaan die three little piggies uitgekom het. Some build with straw, some build with wood, and some with rock, with bricks. Yes, we say brick, yo. Oh. But it is the foundation which is Christ. Daar kom die vuur, daar gebeur daar dinge. Dinge gaan gebeur. And you know what is the final thing that happens? Elijah now said, Elijah gooi even water om hulle te wys wie is die Here nou. Hy gooi so baie water drie keer. Hy bou 'n trench om hulle te wys, kyk hoeveel water is op die sacrifice is daar. You provide the fire, I will provide the sacrifice. We are the sacrifice. We are the vessels of God. Yes, my body, Lord, take it. Yes, my mind, my spirit, my soul. Take everything. Lord, you and I, we will take over the world. Hallelujah. If you don't believe it, I don't want, I'm not here to brag or to be arrogant, but look at my own life. Amen. I'm going places. I left my job 3 years ago, but I'm traveling more than ever. Here. So what I want to say is, he calls the fire, and the fire consumes everything on that altar. Amen. So what I want to say is, kom terug na jou altaar toe. Kom terug na jou bidaltaar toe 'n bietjie, man. Los hy foon, man. Sy kom nie kerk toe nie because sy wil op die foon sit. Ja, die Here moet iemand aankla vandag. Die Here, regtig waar? Ons weet dit ook maar. Ja, hulle kan maar aangaan. Die Here, die grace, wat ken hy? Nie van jou te. Hier waar is. Kom ons kom terug. Jo, my woord is seker klaar, né? Hallelujah, but God wants to have an encounter with us this morning. Elijah calls the fire, and the fire consumes everything. When you are in right standing with God, Sister Sharon said it last week, "Abide in me and I in you," then you can ask. You call the fire. What is happening in your life? Amen. Weet jy, ek gaan eerlik wees. Vir die, wat jy weet, ek moet nog in die week nog nou Angola toe gaan en ek moet nou vas. Ek het nog nie begin vas nie, please forgive me. But I fast this week. But the thing is, yesterday toe lê ek toe dink, joh, ek is lang as vas. Ek is maar nou eerlik, dat is my, I'm confessing to you this morning, né? But the thing is, I thought, joh, ek moet fast. And then I remembered when I used to fast in the past, het voel so lekker, man. As iets binne jou, en die disciples vra aan mekaar, het ons harte nie gebrand toe hy met ons gewees het nie? There was a fire inside of us when he was with, so we must decide and now realize, yo, ek kan nie wag, ek moet vas. As ek weer, hallelujah, Jesus, ons gaan weer demons uitdryf, laat het goed gaan. But yeah, the presence of God is like that, man. Amen. Hallelujah. Ek is honger, ons moet honger wees. Ek dink David sê die woorde. Hallelujah. The joy of the Lord is in this place. David sê die woorde, "You can take everything away from me, but don't take your presence away from me." David is daar met die skapies, daar in die bosse in. He's a shepherd. Maar hy kom daar, die mense, hy het al sy presence weggehaal van die koning af. Maar die presence is op David. Amen. And David, you know when the fire is not on you, you know what happens? Ons raak mak, ons raak lui, ons het binnepyn, ons bly moeg, ons bly benadeeld, ons bly skoon drink. Ek moet klaar maak nou, ek praat. Maar wat gebeur? David is in the presence of God. En hy kom daar en hy sê, "Who is this uncircumcised Philistine?" Amen. En hy, you know what? Hy kon nie wag om vir Goliath te sloot nie. En maar ons begin dit so. Dinge wat nie, I don't know who can remember in the old times. Miskien is die old times, ek is nog jong, but toe ek tot 'n keer kom, was 'n klomp manne, die manne, hulle moes my verlig het, hulle wil in kerk op 'n Woensdag. Daai tipe vuur. Amen. The enemy try om ons te beroof, but we bringing it back. I went to the enemy's camp and I took back what he stole from me. Joshua, Moses is besig om te bid. Moses is klaar gebid. Hy loop uit. Joshua sit nog altyd in die tent because hy's honger vir die presence. En hy wil doen wat die Here sê. Ons het nog klaar hy storie gehoor. Hy kom by die belofte land en hy skeer sy klere because hy wil doen wat die Here sê. Hy sê bang nie. Maar Caleb, ek gaan sommer die giants aanvat. Once the fire of God, you're not scared of anything. You become an unstoppable force. Amen. David staan nou maar klaar, ek wil hy reus. Hy hardloop sommer af, waar is hy? Hy wil hy reus gaan slag. Amen. Maar wat, hy wil nie die ding aanvat nie. Die ding is te groot vir jou, but this is the thing that is gonna elevate you to the next dimension. Amen. I want to say this. Then I want to say to be consistent this morning. Consistency is the breeding ground for success. But ons is op, het is weer af. Het is amper so 'n python spirit wat jou so choke. Hulle los jou weer. Choke. Hulle los jou weer. Hey, die Here wys my iets. Maar wat gebeur? Hy python wil nog hier op Paulus kom, wat maak hy? Gooi dit in die vuur. Gooi dit in die vuur. Hy's 'n bonus uit die hemel uit vir julle. The fire will consume everything that is trying to bind you this morning. I mean, hy python spirit wat jy nog wil bind. Jy voel hier in jou spine is seer. Hospitaal in en uit. Here, Here, help ons maar aan. Amen. I want to say that I'm going to close, maar ek moet my boek anders gaan die hele tyd. I want to say that this morning, you are more than a conqueror in Christ Jesus. You are more than a conqueror in Christ Jesus. Amen. Bly by die voete van die Here vanoggend. Jesus sê vir hulle, "Mary het die beste plek gekies om by my voete te sit." Amen. How does the chorus go? "Be still and know that I am God." Be still and know. Kom tot by die stilte where it is you and God. There's a lot of things that is distracting us. The enemy wants us to, but when you have the Holy Ghost, ek praat nou van toe ek nou tot inkering kom en sy so on fire for the Lord, nou. Niks kan jou distract nie. Jy wil net by die Here wees. Amen. You know what the fire is? What fire truly is? Teacher Deb, ek het in die Caledon groot geraak in die 1980s. Ek is immortal. My kinders sê, ek sê my kinders ek immortal. Because dis groot mense wat nie verstaan wat ek nou gaan sê nie. Ons moet hout gaan haal om in die kaggel te sit of in die, miskien sal Sister Sharon verstaan. Daar en alles, everything needed fire. Everything needed fire. To make food you needed fire. To have light you needed fire. To iron you needed fire. To wash with warm water to survive. As dit koud gewees het, we needed fire for everything. Amen. Ons het elektrikheid in die Caledon nie. Ons moet hout heeldag gaan hout haal het. Ouma gesê gaan haal hout daar. En so that we can survive. Because if we don't have fire, we're not going to be able to eat. And so we need the fire of God.